Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie koelerige Dinsdagoggend. En ja, ons gaan voort met Lukas. Ons is by Lukas 1 vanaf vers 39. In daardie tyd het Maria gereed gemaak en haastig na die bergstreek vertrek, na 'n dorp in Juda. Sy het Sagaria se huis binnegegaan en Elisabet gegroet. Toe Elisabet Maria se begroeting hoor, het die kindjie in haar moeder skoot van vreugde gespring. Sy is met die Heilige Gees vervul en het hardop uitgeroep: Geseënd is jy onder die vroue, geseënd is die vrug van jou moederskoot. Wie is ek dat die moeder van my Here na my toe kom? Kyk net, toe die kindjie jou groet hoor, het die kindjie in my moederskoot van uitbundige blydskap opgespring. En gelukkig is sy wat geglo het dat die Here se beloftes aan haar vervul sal word. Geliefdes, ons lees tot sover 'n pragtige gedeelte hierdie hele gedeelte in Lukas wat vertel van die geboorte van Jesus en dit wat voor dit gebeur. En dan moet jy hoor die rol van die Heilige Gees. Baie belangrik. Die Heilige Gees word heeltyd met die Here Jesus Christus verbind. Die oomblik toe die Here Jesus daar opdaag, al is dit nog in die moederskoot van Maria, toe word Elisabet met die Heilige Gees vervul. En dit is wat gebeur dan. Wanneer sy met die Heilige Gees vervul word, dan herken sy die Here Jesus. Dan sê sy: Wie is ek dat die moeder van my Here na my toe kom? So geliefdes, wees baie duidelik dat vir al hier in Lukas, dat die Heilige Gees lei my en jou na die Here Jesus toe. Die Heilige Gees bevestig vir my en jou wie die Here Jesus is. En dan hierdie woorde wat ons baie keer gaan hoor. En gelukkig is sy wat geglo het. Gelukkig is jy as jy glo. Gelukkig is jy as jy reageer op hierdie werking van die Heilige Gees, dat jy kan glo wie die Here Jesus is. Amen. Here almagtige God, baie dankie dat ons ook hierdie teks mag lees. Dankie dat die Heilige Gees ook vir ons na die Here Jesus gelei het. Ons eer U daarvoor. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.